Backtrack is a website that will be launched next month, where you'll be seeing me and other athletes competing, and as well as the high school athletes in action. And then it will have a positive effect in the community as well. En ons is hier in die, ek sien al persoonlik die heel week uit nou hier weer te pisse. Goeie 800 meter vrou wat nou hier so op die lijn staan. Ons het Virginia Lofstrand daar in baan 2. In ongelooflike goeie vorm. Een baie sterk atleet. Daar van KwaZulu-Natal. Ons het vir Monique Stander daar so in baan 2. Albei van hulle 205 al gehard op hierdie jaar. Albei nog juniors. Hulle wil kwalificeer vir die wereld. Junior kampioenskappe wat in Eugene, Oregon sal wees. Ongelooflik. Ons het vir Anoushka Nais ook hier so wat vir jare al een van Suid-Afrika se voorste 800 meter atlete is. En dan Mapaseka Makanya, hoe kan ons haar vergeet? Ek kan regtig nou nie meer wag vir hierdie. En dit is nou amper Jan Patian. Wat sê van hierdie wedloop? Goeie veld? Jo, dis briljant. Monique Stander, Jenna Lofstrand, Anoushka Nais, een van die tweeling daar binne. En hierdie twee juniorkies wat golwe maak. Ja, ek stem 100% saam. Die twee is nou van die landse voorste atlete op so jong ouderdom. Albei ongelooflike seisoene gehad, laas jaar en 2 jare terug. Ek kan regtig nou nie wag nie en hulle staan op die lijn. Hier gaan hulle nou. Sy, Jenna Lofstrand uit, Monique Stander lyk sterk. Sy, hulle al twee is sterk uit. Ek dink hier gaan 'n vinnige wedloop wees. Hulle al twee hou van voorhardloop. Ons sal maar sien wie die pap dik gaan aanmaak vanaand. Nee, kyk, hierdie gaan 'n wedloop wees. Monique Stander op die stadium voor Jenna Lofstrand. En ek weet nie wie voorhardloop daar nie. Dit lyk soos 'n ek weet nie of dit 'n pasmaker dalk daar is vir hierdie twee sodat hulle kan kwalifiseer om in Oregon te gaan hardloop. Also, as ek nie verkeerd het nie, Nick Simmons, een van die wêreld se beste 800 atlete is daar van Oregon af. Ja nee, daar's ons ongelooflike atlete en ek sien die pas is warm. Hulle is verseker op pad na 'n vinnige tyd hierse vanaand. Jenna en Monique, groot teenstanders teen mekaar en hulle gaan nie wil hê die een moet voor die ander hard. Hey, Jenna Lofstrand hou vir Monique Stander bietjie buite. Ek weet nie wat hier gaan gebeur. Hierdie gaan interessant wees. Gaan Jenna settle vir agter? Dis 'n vinnige eerste ronde hierdie hoor, Tian. 57-58 deur en dit is vinnig. Hulle is regtig. Monique lyk ongelooflik goed. Jenna lyk asof sy bietjie sukkel, maar ons weet sy kan haar pas net aanhou en sy gaan regtig nou nie. Sy gaan nie gaan lê nie. Sy gaan vir Monique jaag tot die einde toe. Hierdie wedloop gee my letterlik hoendervleis. As ons die kamera kon afhaal, sou jy dit gesien het. Jenna Lofstrand wat weer inhaal. Dit lyk asof Monique Stander bietjie vroeg gegaan het. Kom ons kyk wat gebeur hier op ons laaste 250 meter van hierdie baie opwindende wedloop. Hulle is ongelooflik vinnig deur. Dis nou 1:30, 1:31. Hulle is op pad hier vir 202, 203 en dit gaan hulle vir sekere tyd. Definitief. Hulle gaan definitief kwalifiseer as hulle hierdie pas kan volg. Monique Stander wat weer haar ou self is, Jenna Lofstrand wat lyk of sy wil skuif laaste 150 meter, maar sy lyk of sy bietjie sukkel vanaand. Ek weet nie of dit van die baie ry is want hulle bly nogals ver. Monique Stander haar ou self. Ek geniet hierdie wedloop baie. Nee, sy hart op skitterend vanaand. Dit is 'n puik wedloop hierso en sy vat maar net voor en sy hou net aan. Dis 2 minute, 2:02, 2:03. 204, ongelooflike tyd daar so. 205 vir Jenna Lofstrand. Hierdie juniors, skitterende atlete. Ek kan nie wag om te sien wat op Koetsenburg gaan gebeur op seevlak nie. En dan, wat gebeur by senior SA's met al hierdie atlete weer eens in die wedloop? Kijk, ons het vir Monique Stander hierso wat weer eens vir ons vanaand gewys het waarvan sy gemaak is. Sy het die pap baie dik aangemaak in hierdie wedloop. Sy het somme van die begin af voor gehardloop, net soos sy moet, waar sy hoort. Sy is weer haar ou self. Ek dink sy het kwalifiserende tyd gehardloop om Oregon toe te gaan hierdie jaar. Baie mooi, hierdie is elektroniese tyd. Hoe was jou wedloop? Wat dink jy van jou wedloop? Ek is baie tevrede met my tyd. Ek is bly ek het gekwalifiseer. Nou moet ek my hart oefen en ja.
As jy sê jy moet nou hard oefen, beteken dit jy het nog nie so hard geoefen nie, is al meer wat ons kan verwag van Monique Stander hierdie jaar? Nee, ek het nog ons hard geoefen. Nee, ek bedoel net, ek moet soos hou wat ek nou mee besig is. Ek wil graag een vinniger tyd hardloop. Ek wil ten minste onder die 2 hardloop. Dit sal 'n medal vir my gee op Worlds. Okay, oor na Flavio Seole. Hi Monique. There's a question that I want to ask you. You know, last year people were reaching you off. They said, where is Monique? Where is Monique? So can you tell us more what happened last year? Yes, I know. Everybody said, where am I? I had a little injury. I was at school. I fell down the stairs. So I cracked my foot after cross country. I cracked my foot. So I struggled to come back for a while. Took me long, but yeah. I'm back now, so working hard. Okay, Monique, we're glad to see you back in action again. But I just want to ask you something as well as, what can you give, what can you tell the youth now, in order if they've got injuries and stuff, and then they're trying to come back, what can they do? Okay, just don't lose faith. Just keep going and remember, sometimes a rest period can do you good.